Kan 'n mens die verwoestende oorstromings in Januarie in die Kruger Wildtuin vergeet? In haar Bewondering Bewaar op kykNET kyk Bonay de Bot na die gevolge van die oorstromings, maar konsentreer ook op ander stories in die natuur. Dis nou een ding van Bonay en die bekroonde kinematograaf en teksskrywer Susan Scott. Wanneer hulle 'n prikkelende storie in die natuur raak sien, is die twee dapper vroue eerste op 'n vliegtuig en werk weke lank aan 'n natuurervaring. Jy word na plekke geneem waar jy nog nooit was nie, maar dis Bonay se inspirerende, meelewende aanbieding, ook 'n verwondering en die moeite wat Susan Scott met haar kamera doen wat dit puik maak. Bewondering Bewaar, nou op DStv Catch Up en kykNET. Jy ken die resep beter as jou tweemaal tafel. 'n Groep rowwe manne wat bymekaar kom en gesellig verkeer. Maar dan verloor iemand sy humeur en die koels begin klap. Dis wat gebeur in Brothers Under Fire met Kiefer Sutherland. Aanvanklik is die soldate beste pelle. Kameraderie is die tema van Brothers Under Fire. Maar wanneer testosteroon en korrupsie hand uitruk, word dit 'n skietskop en doodbloei fliek wat nie 'n baie goeie een is nie. 'n Bose kartel keer ons helde vas en Sutherland moet sy manskappe uitkry. Jy sal later koes in die teater en verveeld wonder wat gebeur met al die mense wat afgemaai word en gaan ons manne dit maak? Jy ken die voorspelbare geuite antwoord. Brothers Under Fire in teaters. Jy kan hierdie resensies op Ontbytsake se webtuiste lees. Volgende week gesels ek oor die lang verwagte Meryl Streep fliek The Devil Wears Prada 2. Sien jou dan.